Ek lees 1 oggend hierdie week, Psalm 22, waar Dawid sy hart uitstort voor die Here. Wanneer hy Psalm skryf, dan sê hy voel God verlate, soos 'n wurm in nie 'n mens nie. Hy sê die mense spot hom, hulle steek vir hom tong uit, soos verskeurende brullende leeu storm hulle met oop bekke op hom af. En wat my dadelik opval van hierdie Psalm is, Dawid se vrymoedigheid om eerlik te wees oor sy emosies. Hy is hartseer, hy is bang, hy is selfs kwaad vir mense wat hom wil verslind. En hy kan dit hardop erken en sy hart voor God uitstort. Sien, hy kan eerlik wees. Ek dink in die wêreld waar ons vandag lewe, maak dit vir ons baie moeilik om weerloos te wees. Ons moet altyd opgeruimd wees en beheer wees van ons emosies. Selfs as gelowiges dink ons iets soos woede nie by ons gevind moet word nie. Ons hoor onsself baie keer sê, draai eerder die ander wang. Moenie kwaad word nie, wees altyd bly, ek herhaal, wees altyd bly. Maar die realiteit is dat wanneer ons ons emosies onderdruk en ontken, is ons maar slegs 'n half mens. Want as ons eerlik is, het ons baie om oor hartseer te wees en bang te wees en kwaad te wees. When it comes to feelings, we need to avoid the extremes. We should neither neglect our emotions nor allow them to run our lives. We don't want to put them either in the trunk or in the driver's seat. Rather, we want to care for them so that they can serve us. As in emosies kan goeie onderwysers wees, wat er God gestuur word om ons te lei, om ons te beskerm en ons te laat groei. Onderwysers wat die ware jy en die ware God aan ons openbaar. So, miskien leer ons vanoggend uit Psalm 22, dat ons maar ons emosies kan voel. Wanneer ons bewus raak van hoe ons voel, sonder enige selfverwyt, en dit kan ondersoek in die teenwoordigheid van God wie vir ons lief is, kan ons emosies ons begin dien. Tweede ding wat Psalm 22 ons leer is, dink deur jou emosies. Henry Nouwen het eendag gesê dat 50% van ons lewens moet gespandeer word om die lewe te leef. Die andere 50% moet ons reflekteer op wat geleef is. Sodra mens jou emosies kan identifiseer, vra jouself af, wat is die rede hoekom ek so voel? Die derde ding wat ons leer is, neem toepaslike aksie. Om 'n volle mens te wees en nie 'n half mens wat seker dinge voel en ander nie, beteken dat ons sal moet oorgaan tot aksie. Party kere kan die aksie voor die hand liggend wees en ander kere kan dit baie tyd in beslag neem. Jy gaan moet inligting inwin, alternatiewe moet jy dink, kuiers om te betroubare vriend, meer tyd saam met God deurbring. Miskien nuwe vaardighede aanleer soos volwasse gesprekke, regverdige baklei en verheldering van verwagtinge. Die realiteit is dat ons dalk 10, 20, 30, 40 of selfs 50 jaar se ervaring het om emosies te hanteer, wat onbybels is en skadelik is vir jou siel. Maar vanoggend is die uitnodiging om op te hou om slegs 'n halwe mens te wees en om in die veiligheid van God se sorg ons emosies te voel en te erken en te kan gebruik om uiteindelik te kan groei en kan genees.